So is nog 'n week en is nog 'n top 20. Baie baie welkom by die Red Fox Music se top 20. Ek is Gerard die Jager, ek is jou aanbieder vir die volgende halfuur. So, dames en here, is altyd lekker om op 'n Woensdag te besluit om hierdie top 20 vir julle te doen en dan gee ons vir julle 21 treffers en julle stem die 20 beste treffers. Dis die mees eerlikste top 20 wat jy gaan kry in Suid-Afrika, maar dit word 100% deur julle stemme. So later vir julle presies sê waar, hoe en wat se budget, wat se direksie moet stuur. Maar voor ons doen, kom ons gaan kyk eers na ons laaste nommer 1 and it's Carmen with Cold. Me out, I'm catching a cold, cold for you. All I ever wanted was to be enough. I'm falling again, slipping through the cracks. What have I done? How do I begin again? Jy hoef nie te wonder hoekom hy nommer 1 was op ons top 20 nie. So my lady, thank you so much, man. It was absolute beautiful. Ons gaan verder natuurlik, so hoe die top 20 werk. Jou eerste twee treffers, nommer 20 en nommer 19, is die splinternuwe treffers van die week wat natuurlik inkom wanneer die ander uitval. En dan jou nommer 18 is gewoonlik jou kunstenaar van die week van die vorige. Want dan hierdie week gaan ek nou nie sê wie dit is nie, anders kan ek voor die tyd uitgaan. So wanneer ons by die kunstenaar van die week kom, kan julle dan sê, bly hy, ry hy, is alles in julle hande. Maar moenie dat ek vir jou jok nie. Kom ons gaan verder met die Red Fox Music se top 20 met 'n splinternuwe treffer op nommer 20 met Dewald Dippenaar. Wat 'n laas. Werk jou byna dood vir jou melk en brood. Jy is keelvol vir jou baas. Die verkeer is mal as ek jou wil bel en die taksies om jou raas. Kom ons drink 'n bier, bring hy bottel hier, laat ons nog 'n shooter gooi. Maak die glase vol, gooi nog petrol op die vuur. Ons gaan groot, groot of gaan huis toe. Kom ons leef in die hede, vergeet die verlede, want gister is mos dood. Is dit werklik die keer anders? Kan ons weer in liefde glo? Ek wil koud in die reën, dan die lewe gee weer die kans dat die druppels jou vrymaak. Niemand kan ons stop nie. Ek wil koud in die reën dans. Ek wil koud in die reën dans. Loop ek weer op wolke, kan drome werklik waar word. Niemand kan ons stop nie. Ek wil koud in die reën dans. Ek wil koud in die reën dans. Die groen lig is verby. Ons het op nommer 20 Dewald Dippenaar en hy sê ons gaan groot. En dan nommer 19 Ria Leroux met Kaalvoet in die reën dans. Man, ek love dit. Nou julle sal haar onthou. Na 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 na, ons kyk 'n twee boyfriends. En dan almal altyd aangegaan, maar die mense ken haar nie vir die parodies wat self vir die jare vir ons goeie musiek gegee het en die spotterig is. Glo jy my nie? Check gou die stukkie. Ek was, ek stryk, ek bak, ek kook en niemand sit 'n handjie by. Die mat is vuil, die kinders huil, die meubels moet gepolish word. So yeah. Dame Leroux is al lank deel van ons lewe en ons sê vir jou baie baie dankie, maar what a song uit die stemma van hierdie uit. Ons is baie baie lief vir jou. Suid-Afrika is lief vir jou vir al die goeders wat jy doen ook vir kunstenaars. Ria, baie dankie. Jy's 'n absolute champ. Maar dames en here, dit is nou tyd vir daai kunstenaar van die week. Nou dit is wanneer julle vir ons 'n kunstenaar na vore bring en sê, "Hey, skyn bietjie die torch op hierdie." So kom ons gaan kyk na hierdie week se kunstenaar van die week. Moving forward, taking our stand, hand in hand, as this generation, one heart, one mind, challenging systems, uphold what is righteous, a place where I and we begin. Unuango. Unuango, yelele, yelele. Ubuntu. Selby Williams en Marsha Botma met Unum Wangu. Man, what a treffer. Nou dit is, as jy dit nog nie gaan kyk het nie, asseblief gaan kyk die volle musiekvideo. Want dit gaan oor ons, dit gaan oor Suid-Afrika, dit gaan oor al die tale en die rasse en alles. En al wat ons wil hê is basies Ubuntu. Want dis waarvoor alles staan. Jy weet, back in the day, Simunye, we are one. En dit is wat Suid-Afrika is. It is the Republic of South Africa. So as jy hier is, is jy hier en jy moet trots wees. En daai liedjie verduidelik dit presies net so. So dames en here, dit is nou by daai punt wat ek vir jou gaan sê, ons gaan net 'n bietjie skinder oor 'n paar stories. Ons gaan 'n bietjie Budweiser deurtrek en dan net random inligting oor 'n paar dingetjies wat in die wêreld opkom. Maar kom ons skop hom af natuurlik. Dit was ons laaste episode se kunstenaar van die week. Julle het hom ingestem en hierdie is Barto nommer 18. Want alles is nie altyd maanskyn en rose nie. Ek weet nie regtig wat jy in my sien nie, of wat ek gedoen het om jou te verdien nie. Maar daar's dinge tussen ons wat niemand anders sien nie. Het minder antwoorde as vrae, maar jy's my wie, wat, wanneer, waar. As ons probeer, sal ons ver gaan. Wie afviseer en vergeet die trane. Maar my kakies en my velle wys jou net 'n klein, klein bietjie van my. Altyd ek het die in my glas. Die duiwe is vir my so bang. En die dag wat ek nie dans nie, gaan maak ek lyn nat by die dam. Want as die son gaan lê, wil ek my pelle hê. Trek jou beste kakkie pakkie ook aan. Met my two-tone lyf sal ek vir ma oortuig. Vanaand is dit 'n varkie aand. Dans, kwagga, dans. Dit sit in my geheue. Sterk en duidelik in jou kom die besef hoe jy tref, is die waarheid. My bekwaamheid om te verklaar laat my dink dis te veel om te deel. Kyk, ek's eerlik, is heerlik om jou te leer ken, maar ek's in vir die wen. So ek vra meer van my wonderlik daai, elke liewe dag kan nie sonder dit heel Tot hierdie wêreld my sal hoor, want daar's geen mure wat my sal hou nie of sit my op 'n troon en jy sal jou respek verloor vir my, want wat jy sien is nie altyd wat jy kry nie. Ek is 'n mens wat foute maak en ook baie val en weer moet opstaan. Iemand wat vra het, soos 'n verlore seun, 'n wegloopkind, moet ek val om myself weer te vind. So Afdraan na daai middelpunt toe, man, en ek love it, ek love it, ek love it. Op nommer 18 het ons Barto en hy sê vir ons hy is platsak. Pff, join the club, ou bil. Nommer 17 Jan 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 en hy sê dans kwagga. Op nommer 16 die Landry en hy soek meer en ons moet met Barto praat, want as hy plat soek sakke, soek ek ook meer. En dan nommer 15 is dit natuurlik niemand anders as Bobby van Jaarsveld met Verlore Seun. Ek dink nog steeds in daai toilet scene, pel. Love it though. It's a good song. So dames en here, daai was daai punt. Ons kom nou amper by nommer 14 en dan is dit die middelpunt en dan werk ons deur na daai top nommer 1 en 2 treffers vir hierdie week. Maar nou eers skrap ek hier rond in die skindernuus en ek moet skindernuus een eers doen, want we need to talk, people. Skindernuus. So baie keer deesdae is daar baie fake accounts in sosiale media, TikTok, allerlei sosiale media platforms is daar. En die groot ding is dat mense baie keer verkeerde inligting deel. So dames en here, ons het natuurlik, soos julle hier kan sien, hierdie nuus gekry. Wat vals is, asseblief voor mense nou heeltemal vals. Hier is 'n fake profile wat hierdie tipe nuus gedeel het. En natuurlik Emo Adams homself wat 100% springlewend, letterlik, hy spring heeltyd waar hy is in any case, maar hy is springlewendig en hy homself het 'n post gemaak. So ek wil net vir die mense nommer 1 sê, Emo is baie springlewendig en ons is baie bly daarvoor. En dan nommer 2, kyk en maak seker dat die accounts is geverifieer en dat dit die regte mense is. Moenie laat die mense jou flous en jy geld leen vir Emo Adams, want hy kan nie by sy bank kom. Emo is okay. Emo maak genoeg geld. Hy's okay. Daar is nie 'n celebrity wat nou geld nodig het behalwe ekkie. Maar die res van hulle is fine. Okay, so asseblief, julle kyk net uit vir dit, want baie keer deel ons dit sonder om te dink. En soos Emo in sy post gesê het, dink aan die ma's wat baie keer daai stories eers te kry. So gepraat van natuurlik celebrities en die doodsake saam met dit, Matthew Perry, of soos ons hom ken, meneer Chandler Bing van Friends, het sy lewe verloor so hele rukkie terug in 'n hot tub. En dit was nogal 'n baie groot vraagteken vir baie, maar almal het dit onder die mat gestoot. Dit is wat dit is. Hulle maak nou 'n doodsondersoek oop wat baie vrae gee en natuurlik ook vir ons baie antwoorde gaan gee, wat ons nogal baie inspanning verwag. Dan, hierdie is doom and gloom heeltyd. So net om hierdie vir julle te wys, ek is self 'n vaper. It's not the most healthiest things in life to do, maar ek wil net vir julle sê, julle kyk net na die kinders en mense en goeters. Hulle moet dit nie eers gebruik nie, maar baie van die kinders deesdae gaan in medies in. Ek klink nou of ek doom and gloom op hierdie ding doen. But it is what it is. Dan, dames en here, boom, die toekoms is hier. Daar is nou 'n portal. 'n Visuele metode vir New York en Ierland om mekaar te sien. So dis soos 'n video call tussen 'n dorp en 'n dorp kind of vibe, right? En hy's nou al twee keer toegemaak omdat mense of mekaar flash of vloek of snaaks. This is why we can't have nice things, people. This is why we can't have nice things. Ek het al gesê hulle moet een oopmaak in my dorpie waar ek bly, maar ek beloof dit vir jou, hy gaan nie 2 ure oop bly nie, dan is hy heeltemal toe. So kyk maar 'n bietjie uit vir die skindernuus in die wêreld, because it's big, man. So wees versigtig. Laaste storie is bietjie hartseer, maar op die einde van die dag, miskien maak dit 'n nuwe era. Dames en here, meneer Elvis Presley se Graceland is nou op vir auction. So as jy graag 'n paar hele miljoen rand het en jy wil dit spandeer, maar Graceland is daar. So as jy graag wil, is baie hartseer natuurlik en ek dink na Lisa Marie se dood en Priscilla alles moet dra van die hele Elvis naam was bietjie te veel. So dit gaan nou up for foreclosure and auction. So as jy wil, it is what it is, man, maar Graceland gaan onder nuwe hande wees. Dis die grootste musiekbedryf, dink ek, nuus wat jy gaan kry hierdie week. Wel, dit dis jou skindernuus, so 'n brokkie daarvan. Daar's nog so 'n klein bietjie, but why? Daai is weird. So bly ingeskakel. Ons gaan verder met die top 20, dis nommer 14. As die kalvers begin hardloop en die weerman ophou lieg, ja, dan sê ek vir jou 'n land waar John Deere trekkers staan, vol mielies en lavendel en silo's vol met graan. En mag jou skape bens diep in die groen gras wei vandaan. En buite op jou plaasnaambord hang daar 'n familieboer se naam. Nou ek is so Jonas, ek het hom die bokke. Ek het hom gekoop voor daardie bokke die klokke. Die klokke lê om as die bokke wee. Nou ek hoor hom te moem waar die bokke bly. Maar die skelm het gekom, het die klokke gesteel. Het gevat om die klokke, het die bokke se keel. Nou ek soek heel so baie, ek moet oppas die bok. Wie het gevat om daardie bokke se klok? Wie het die dinge donge, wie het die klok? Wie het die dinge donge, wie het die klok? Wie het gevat om af by die bok? Of wie het gevat om daardie bokke se klok? Haar hande staan niks fout nie, haar bene maak my lam. Jy gaan baie ver moet gaan as jy haar wil vang. Die manne staan in rye, sleep vlerk tot dit val. Van die Kaap tot Transvaal maak sy hulle mal. Net soos 'n goeie wyn raak sy beter met die tyd. Maar jy hou my aan 'n lyn, Madeleine. Wanneer gaan jy by my kom bly? Ja, jy hou my aan 'n lyn, Madeleine. Ek het plek hier vir jou net by my. Nie. Kom sit net vir 'n dag jou eie voete in jou vrou se skoene. Liewe vrou, ek weet dit is moeilik daar vir jou aan die ander kant. Maar ek kom kuier amper weer vir jou. Ek tel die dae voor ek jou in my arms vashou. Na daai middelpunt toe op nommer 14 het ons niemand anders as Adam Tas en hy sê saai. Rikus Nel op nommer 13 met die bokse klok, nommer 12 Brendan Piper met Madeleine en dan nommer 11 Logan Peterson met Afrikaner Boervrou. Man, hy's 'n anthem. Elke song wat Logan doen is 'n anthem. Want jy weet hoe dit is om in die buiteland te wees en terug te kom en te weet hoe wag daai Afrikaanse boervrou vir ons. Het nou net weer gesien, maar dit was nogal bietjie heavy toe ek sien die vrou wag vir die boer om van die lughawe af te kom van Nebraska of Pretoria. Ek weet nie van waar af hy ou gekom het nie. Maar die beste vir my is sy vrou het gestaan en sy hond het gestaan en hy het na sy hond toe gehardloop. So ek dink hy gaan baie meer bollie optel as ek gedink het as hy by die huis kom. Maar kom ons krap 'n bietjie rond. Dit is nou tyd om bietjie te padwaai. Sy aan nou weer hulle twee clips wys, né? So die eerste een het ek regtig agtergekom. Ek is nie fan. Ek het gedog ek is middelklas. Ek het regtig gedog ek's good working class, blue collar. Like, ek's trots op. Nee bro, ek's onder die brug. Ek het glad nie. Hoekom ek so sê is, kom ons watch gou hierso. When helping yourself to grapes, don't pick up the bunch and pull off one grape at a time. Instead, potentially using grape scissors, So die ou sê ons mag nie ons druiwe pluk nie. As jy wil fancy wees, especially when you know one should never. Ha, ha, né? Dan gebruik jy jou druiweskeer. Nou my oom, ek wil net gou vir jou een ding sê, nee. Hier in Suid-Afrika, veral vir ons Afrikaners, het ons nie so ietsie. Ons het een skeer vir alles. Of jou pa nou jou broer se hemp skeer, hare skeer of jy maak nie saak wat nie, gras sny, ons gebruik een skeer. Soos julle ook, as hulle sê when you butter your bread, you use the butter knife and then you spread it with the fish knife. Tjommie, ons het een mes. Die mes is 'n bottermes, is 'n snymes, dis 'n wapen en is 'n skroewedraaier. Jy weet jou pa het altyd gesê, "Gaan haal met die mes, maar moenie vir jou ma sê nie, gaan die punt buig," of something like that. So ek wil net sê, as jy fancy is dat jy druiwe skeer het. So daai skeer se job is om kwarrel vir kwarrel die druiwe af te haal, né? Nee? Julle mis iets in julle lewe. Iewers is julle besig met goed. Tel jou ma. Sê vir haar, "Mamma, ek is lief vir jou. Jy het my te min pak gegee in my lewe." Ek belowe, 'n druiwe skeer. Ek neem 'n video waar julle inloop by Makro, né? Nee? En dan sê julle, "I'm so sorry, can I please have grape scissors?" Gaan die ou sê, "The color or the scissor?" So ek sê maar net. En dan, as jy nou beklei oor hierdie hele wie moet nou die grapes kwarrel vir kwarrel pluk, né? Nee? So ek weet baie keer is daar hofsake aan die laaste rukkie wat almal slaan. En almal is deesdae offended. So ek dink die Chinese het iets nuuts begin. Mense, ons gaan van nou af by 'n bar fight. Ons gaan dit doen. So ek wil net sê gou-gou vir die twee ooms. As dit regtig is, ek die eerste keer wat ek sien dat die Asiëse lande so beklei nie. So ek wil nou net vra, nommer 1, wanneer weet jy wanneer jy wen jy regtig? Is dit wanneer jy nou die ou se oë so toespoeg dat hy kan sien hoeveel snot sy kop is, of is dit die feit dat wanneer jy nou soos jy gaan, nê, en dan later aan maak jy nou, hy's leeg, daar's niks, jy's gedehydreer. Jy hardloop hospitaal toe, jy moet 'n drip kry. Nee, as jy, wat gebeur as jy in die woestyn? Nee, hier braak ek nou 'n vieslike halfuur spoeggeveggie gehad hier met hierdie ou. En dan is die ergste. Onthou net nou, nee, jy so die DNA swap. So nou gaan jy huis as jou vrou, "Liefie, jy het so lekker beklei." Jy soen die ander bra. Jy soen nie as jy eie, as hy nou vermoor word, gaan hulle twee ouens soek. Dis die weirdste ding wat ek onder die son gesien het. So ek wil net sê, as jy dink jou week is weird. Hy is weird. Kom ons gaan verder. Ek het jou nie meer so lief soos ek gehad het. Elke dag raak dit net nog 'n bietjie meer. Maar as ek dink dat ek die laaste sluk gevat het, dan vul jy hierdie hart se glas net weer. Want hierdie liefde is 'n lang pad vol van gate, maar ek wil hom saam met jou vat. Ek sal bestuur terwyl jy slaap en met my baadjie jou toemaak as dit te koud raak. So kan ek jou hou om te verlaat. Daar's elke dag rede om moed te verloor. Ek raak so moeg om dit te sien. Maar mens bly geduldig, 'n beter dag kom. Al is dit nie môre nie. Ek wonder partykeer, is dit nie dalk beter om weg te vlug nie? As ek weer sou kon kies, sal ek net hier bly, ek sal net hier bly. As ek weer sou kon kies, sal ek net hier bly, ek sal net hier bly. Hoe baie hierdie mens vir jou wil. Jou bekkie, gesiggie, jou lyfie is ons twee se oen. Gesiggie so dit wat jou bekkie doen. En as jy my soen, dan wil ek jou. Jy wil het ek bly, 'n bietjie meer vir jou kry. Jy maak my hart bly. Jy het my verlei. Lyfie, lyfie, jy het my hart om my hart om my lyfie, lyfie, hierdie seil ongeduld. Hoor net wat die Here sê, jou deurbrek is op pad. Ek wil U loof, Here, U was daar vir my. Ek wil U loof, deur die liefde is ek vry. Toe niemand vir my kan sien nie, toe red die Here my van sonde. Ek wil U loof. Man, na daai middelpunt af draan toe. So ons het op nommer 10 Roan de Tooi en hy sê, mag ek jou laaste wees? Ja. En dan nommer 9 het ons Roan en Franja, net hier bly. Op nommer 8 Dion Groot met Ooh Lyfie. En dan natuurlik op nommer 7 Fabian Nation en Manuel met Ek wil U loof. Love that gospel song. Loved it, loved it. Ek wil U loof. Beautiful song. En natuurlik Ooh Lyfie doen so goed. Dion Groot het nou eendag weer 'n miljoen views geslaan op Los, which is just incredible, man. So dis as gevolg van julle wat al hierdie goeders deurgaan. So baie dankie dat julle al die kunstenaars support en nou gou met Musica wat toe is en al hierdie tipe relevante hard copies wat ons nou verloor, is dit nogal groot vir julle om te stream. So stream, want as jy vir jou wifi betaal, kos dit niks, so kan jou selfoon ook net op silent sit. Hulle kry nog steeds hulle geldjies. It works lekker, dames en here, maar ons gaan nou natuurlik verder met die Red Fox Music se top 20. So onthou, die stemlys het alles in julle hande. Ons sit dit op sosiale media. Jy het 'n kans om te stem tot volgende week Sondag, Maandag se kant toe. En dan kan jy sê wie moet die kunstenaar wees, wie moet die kunstenaar van die week wees en al daai lekker dinge. Maar kom ons gaan verder met die Red Fox Music se top 20. Bly stil. Ag, bly ingeskakel. Daar's nog 'n lekker dingetjie wat ek julle moet deel. Let's go. Ek hoop jy weet wat sy doen. Jy was verlief na net een soen. Sy het jou in haar kloue vasgevang. Jy sê dis verby en jy bly my vir my. Sy is 'n dief, sy wil jou vir haarself kry. Onthou jy toe ek nog daar vir jou was? Deesdae is ek net 'n las. Ek's nou die ou boytjie in jou kas. Voor die wind weer. Ons vlieg elke dag die hele planeet om. Ek staar af na die aarde onder. Daar kom die son weer om en sonder om te dink gee ek in en ek sal teen die spoed van lig saamval na die aarde terug, laat die bang, want in jou gesig sien ek alles. En ek sal teen die spoed van lig saamval na die aarde terug, want ek weet dis my en jou komeet. Moeg geplant, moeg gestroop, laat die lorry loop. Kyk hoe mooi lyk jy. Kom jy saam met my? Jy is die mooiste bokkie in my somerrokkie. Kom ek vat jou vir 'n grondpad sokkie. So kom ons los die formele dinge vir later. Ek hoop jy soen, jy soen soos wat Ons is op daai plek, so nommer 6 Carly en sy sê baantjie. Op nommer 5 het ons Dirk van der Westhuizen en hy praat van 'n komeet treffer. Nommer 4 het ons Brendan Piper en hy sê ek hoop jy soen soos wat jy dans en Irene sê waar gaan ons dans vanaand? En sy is op nommer 3. Klink regtig of die twee flirt het met top 20. Sê my. Ek hoop jy soen soos wat jy dans. Regtig. Waar gaan ons dans vanaand? Is awesome. Love it. Love it. Absolutely crazy. So ja, ons het gekom tot op daai tyd van die top 20, dames en here, wat die top 2 treffers vir jou staan en wag. Maar ek wil gou-gou iets met julle deel. Het jy nou al ooit gedink in jou lewe, ek hoop my laerskool gryp die kinders en maak 'n song en hulle release dit? Wel, SA het dalk nie, maar Ierland het. Ek gaan gou vir julle hierdie stukkie speel. Die skool het besluit om hierdie te doen. Al die kinders wat saam is, is vir die fondse van die skool. Luister net gou hier. We've got the energy, we'll tell you all about it. I searched for my spark and I found it. Everybody in the crowd start bouncing. Think you can stop what we do? Ek hoop hierdie video inspireer alle skole. Want kyk, ons skool se werk is om ons kennis in ons koppe te druk en die beste vir ons te wil hê. En ek dink so 'n video of so 'n tipe inisiatief kan nogal baie skole wakker maak om geld te maak op sosiale media, want die views kry jy geld voor op die einde van die dag. En natuurlik ook die baie groot is die talente wat daar gaan uitkom. Want ek het nie gedink almal dink in daai skool hulle kon rap nie, né? Nee? Seker toebroodjies rap, maar nie daai tipe rap nie. Maar ja, ons is by daai ding wat hulle sê nommer 2 vir hierdie week en dit is Appel met Buffel van Buffelsfontein. Sy troudag gestrip as van 'n dropper gebuig. Die hele bloody dorp was daar rond te getuig. Sy skurwe hakke het deur sy vellies geskeur toe hy sy eerste drie tree na die kansel toe gee. Het jy al 'n buffel op die lippe gesoen? O, held is gevaarlik, maar man moet dit doen. 1, 2, 3 slukke. Proe net soos jam, 'n bottel Buffelsfontein sit jou terug in jou prem. Hey man, Appel met Buffel van Buffelsfontein, het jy al 'n buffel op die mond gesoen? Skoonmaas. Maar nee. So dan werk ons na nommer 1 toe vir hierdie week en dames en here, dit is 'n treffer wat nou al 'n hele rukkie, wel die hele rukkie nie, maar 'n hele rukkie is op ons pragtige top 20 en dit is Bernice West en Bok van Blerk met Afrikaner maak so. Dis my altyd die beste song en ek love die ding wat hulle sê, want hy weet, want sy hulp kom van bo. Want ek sê vir julle baie baie dankie en my liefde kom van alle direksies af, die feit dat julle dit deel met julle maatjies en vriende en selfs al dink jy dis 'n grootste pol snot wat ek doen hierso, stuur dit aan die mense wat jy nie like nie. Hulle sal my like. Okay. So kom bære jou druiwesker en moenie mekaar spoeg nie. Wees lief vir mekaar. Dan vang ons julle weer volgende week net hier by Red Fox Music se Top 20. Ek is Gerrit die Jager, ons speel uit met die eerste bekleen. Is jy reg om die vloek van 'n sondebok te laat gaan? Is jy reg om die kruis van jou moedertaal weer te dra? Sê my, staan jy vir iets? Is jy soos die res uitverkoop? Kan jy onthou hoe dit was toe jy Afrikaner was? As hulle sê jy moet, wat dink jy gaan jy doen? Die Afrikaner maak so, hy weet sy krag kom van bo. Dis maar hoe